Rina, goeiemiddag. Ja nee, baie dankie vir jou vraag. Dit is vir my altyd goed. Dit is ook baie belangrik dat jy dit 100% sal verstaan voordat jy bevryding wil ontvang. Dit is verskriklik belangrik. En ek wil jou iets verduidelik. Luister baie mooi. In die Ou Testament, nie almal het die Heilige Gees ontvang nie behalwe die priesters of die profete wat die Here natuurlik opgeroep het. Alraight, baie belangrik. En God het van profete gebruik gemaak om die volk te lei, soos Moses, soos Elia, Elisa, leiers, konings soos Dawid, wat geesvervulde leiers was. Maar in die Ou Testament het hulle mense doodgemaak wat sondes tot die dood toe gelei het, en 2 of 3 getuies het dit gestawe bevestig. Of jy nou 1 moord gepleeg het of jy 50 moorde gepleeg het, dis hoe hulle jou uitgesort het. Alraai, dit is hoe hulle die vyand tot te val gebring het. Nou, toe Jesus afkom, toe bring hy die genade na ons toe. En van daar af het alles eintlik verander, want vandat Jesus gekom het, gooi ons jou nie meer dood per klippe, daar vir jou genade. En die Bybel sê, enige sonde vergewe, behalwe as jy Heilige Gees, of die Heilige Gees laster, so of jy 1 moord gepleeg het, of jy 'n serial killer is, of jy 100 mense met 'n bom doodgemaak het in die oorlog, daar vir jou genade. Maar jy moet ook die geestelike aspek verstaan van die Nuwe Testament. Baie belangrik, Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring. Verstaan jy? Dis hoekom nou word die Heilige Gees uitgestort oor die wêreld, en elke liewe persoon wat in Jesus Christus glo, hom aanneem as verlosser en saligmaker, kan die Heilige Gees van God natuurlik ontvang. Ons ontvang geestelike gawes, maar dadelik as jy in jouself gesterf het en jy ontvang die Heilige Gees, word jy deel van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dit is 'n geestelike liggaam in die geestesriem. So jy kry 'n nuwe Christelike familie. Verstaan jy? Dis hoekom die woord sê, wees Jesus se moeder, wees sy broer, wees sy susters, almal wat die wil van God doen. Nou baie belangrik. As jy deur God se oë kyk na hierdie wêreld, is daar 2 geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan, soos ek jou verduidelig het. God en Jesus se koninkryk en Satan en die anti-kris. En dit wat baie belangrik is, as jy na 'n persoon kyk, dan gaan jy een van 3 mense kry. Dit wat Openbaring 3 vers 15 en 16, jy gaan of iemand kry wat vuur warm is vir Christus, wat 'n opregte kind van God is as direkte verteenwoordiger wat voluit vir die Here lewe. Of jy gaan iemand kry wat glad nie, wat vir Jesus Christus verwerp, wat deel is van hierdie wêreld, wat Satan aanbid en dien, en dan gaan jy draadsitters ook kry. Verstaan jy, die een wat wydsbeen, sy een voet in die een koninkryk en een voet in die ander koninkryk, dit is die lou mense wat die Bybel van beskryf. Nou baie belangrik, daai satanis wat ons so van praat, wat die voodoo doen en jou verkraag en jou sodomiseer en al daai tipe dinge, daai persoon, as jy deur God se oë kyk, het ons Vader hom geskaap, soos hy vir my geskape het, vir jou geskape het, het God hom ook geskape. Maar in jou geval, vandag kry jy die egte suiwer evangelie, en jy moet self bevryding kan ontvang, dat jy siel, gees en vlees gesuiwer en gereinig word van enige geestelike deure en regte wat Satan in jou lewe oop het, en enige bloedlynvloeke wat deur jou bloedlyne kom, van ma en pa se kant af, vertel wat 'n groot impak op jou lewe het, en net soos hy ook, hy kan ook in sondes ingebore word, verstaan jy, hy kan ook bloedlynvloeke hê, hy kan ook nooit die egte suiwer woord ontvang, en dan gebruik Satan hom as 'n vesting. Nou gaan lees, as ons hier klaar neersit, lees Lukas 4, 18 en 19, en dan lees jy Jesaja 61 vers 1 tot 3, en dan lees jy ook somme Jesaja 42, lees somme van 1 tot 6 of 1 tot 8, daar sal jy sien die Bybel praat van die wat in geestelike gevangenskap is. Daai geestelike gevangenskap is nie gevangenes soos in Pretoria sentraal gevangenes wat verkragters en moordenaars opgesluit is nie. Geestelike gevangenskap is wanneer die Satan jou in geestelike gevangenskap is en hy misbruik jou as vesting om sy vuil werk te doen. Dis hoekom die Bybel ook sê, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde. Dis wat daai ou is, wat daai voodoo doen en daai tipe goed. Hy lewe in sonde. Hy's as jy 'n slaaf, as jy sonde in sonde lewe, jy 'n slaaf van die sonde. So in geestelike taal is jy 'n slaaf van Satan. Dis wat hy is. Maar die woord sê Johannes 8:36, eers as die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. Nou baie belangrik, dis waar daai Romeine 7:20 ook inkom. Vertaal jy in geestelike, in vleeslike taal praat ons van sonde.
Maar geestelike taal praat ons van Satan en sy bose magte. Nou luister mooi na Romeine 7:20. As jy sonde doen, wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. En dit wat met daai persoon gebeur, daai persoon is in gevangenskap. Satan gebruik daai man as 'n vesting om sy vuil werk te doen. Verstaan jy? Gedoen verlossing en vrymaking, doen bevryding op daai persoon, dan sal jy daai persoon nie ken nie. En dis hoekom as jy ook lees in die Bybel van die besetene van Gadara, ek bedoel hy tussen die grafte het hy gebly. Maar toe Jesus hom verlos en vrymaak, verlieg jy binne die varke in gedryf het, toe daai man verlos en vrygemaak, toe sy 'n mens net soos ek en jy. En dit is waaroor alles gaan. Jy moet nie hierdie ding vleeslik kyk, jy moet hierdie goed geestelik kyk, dan sal jy alles baie, baie beter in jou lewe verstaan. En jy gaan dit self ervaar en beleef in jou lewe, wanneer jy ten volle bevryding ontvang het, en jy is verlos en vrygemaak van enige regte wat Satan oor jou lewe het. En dis hoekom die Here vir jou sê, jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. God sê nie die woord jy moet vir Satan lief hê nie, jy moet jou vyande lief hê. Daar's 'n verskil tussen Satan en jou vyande. Want daai vyand van jou wat die voodoo doen, dit is 'n skepingswerk van God. Verstaan jy? God sê, ons moet ons vyande lief hê soos onsself, nie vir Satan nie. Verstaan jy? Ja, Satan is in hom, maar hy bly nog steeds 'n skepingswerk van God. Ons God het hom geskape, ons God het alles en almal geskape, maar daai persoon is in gevangenskap. En dis hoekom die Here sê, wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Verstaan jy? Ons moenie die verkeerde vyand beklei nie. Ek sê altyd, moenie die man, as jy na 'n rugby wedstryd kyk, moenie die man speel nie, speel die bal. Verstaan jy? Nou wie's die man? Die man is die skepingswerk van God. Wie is die bal? Satan wat in hom is. Verstaan jy? Dis hoekom Satan, dis hoekom die woord sê, Efesiërs 6:12, jou vyand te sien teen vlees en bloed, maar teen elke bose mag in die lig. 2 Korintiërs 10:3-5, ons lewe wel in menslike vleeslike liggame, maar ons beklei nie met aardse wapens. Ons wapens is die wapens van lig, wat vestings kan aftrek en vernietig. Jy moet dit kan verstaan. Jy moet die Here bid dat die Here dit vir jou verstaan, want as ons die duiwel uit almal uithaal uit hierdie wêreld uit. Net kom ons sê ons haal die duiwel uit al die mense uit in hierdie wêreld, maar nie almal het die Heilige Gees ontvang nie. Dan sit die mense daar en hulle het nie die Heilige Gees in hulle nie. Hulle het ook hierdie Satan hulle het hulle eie geeste. Wie daai geeste geskape? Ons Here. Verstaan jy? Nou kom die sonde, jy word in sonde ingebore in hierdie wêreld. Nou Satan deel van daai mense. Verstaan jy? Nou daar waar jy die Heilige Gees ontvang wat jy jou hart vir die Here gee, dis waar jy moet bevryding ontvang sodat jy kan ontslaa raak van Satan in jou. Net soos jy ook, jy die Heilige Gees het jy, maar jy het ook baie geestelike deure en regte van Satan jou lewe oop en jy gaan nou sien hoe voel dit om heeltemal verlos en vry te kom daarvoor, maar dan moet jy ook kan vergewe, jy moet kan verstaan dat die probleem, die skepingswerk van God is nie die vyand hierso nie. Die ware vyand is Satan en God sê nie jy moet vir Satan lief hê nie. God sê jy moet jou vyand lief hê. Vertel jy, daai ou is totaal en al in gevangenskap. Totaal en al. En dis Satan wat deur hom praat en deur hom optree. Dit waar Romeine 7:20 inkom. As jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. Sonde is niks anders as Satan en sy bose magte in jou wat deur daai persoon manifesteer nie. En dis hoekom 'n boom word aan sy vrugte geken. So weet jy, verstaan jy, wie voor jou pa, wie met wat werk jy buite? 'n Persoon wat sê hy het Jesus in hom, tree op soos Jesus. 'n Persoon wat Satan in hom het, sal dinge doen van Satan. En dis hoe jy onderskei. Dis baie belangrik dat jy dit 100% sal verstaan, Rina. Want ons God het alles en almal geskape, elke mens, elke dier. Verstaan jy? God het tot vir Satan ook geskape, maar dit was hulle eie keuse vir hom en 'n derde van die engele om teen God in opstand te kom. Daai gevalle engele wat uit die hemel uitgewerp is soos 'n bliksemstraal. Hulle is 'n identiteit op hulle eie. Satan, ons is 'n identiteit op ons eie. Satan is 'n identiteit op sy eie en die Heilige Gees is 'n identiteit op hulle eie. En dit moet jy kan onderskei in 'n persoon. Verstaan jy? Dis hoekom jy warm Christene kry. Jy kry 'n warm persoon of jy kry 'n koue persoon of jy kry een wat in die middel is wat wyspeen, 'n draadsitter is wat dan wat hy wil hemel toe gaan, maar hy wil ook die wêreld geniet. Verstaan jy? Ou moet kan reg onderskei. So ek hoop en vertrou
Jy verstaan dit 100%, as jy dit nie verstaan nie, is ek loop 'n pad saam met jou, maar jy moet nie die bevryding ontvang as jy hierdie type dinge nie 100% verstaan nie. Jy moet kan verstaan wie jou ware vyand is. Ek sê nie moet Satan lief hê nie. Ek sê jy moet God se skepper werk, want dis hoekom Jesus gesê het, jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. En dis hoekom, dit is 'n identiteit op sy eie, want God het hom geskape, maar die duiwel is ook 'n identiteit op sy eie, en hy misbruik God se skepper werk om sy vuil werk te doen. Dis hoekom alles hier buite gaan oor die twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. En dis hoekom die Here ook sê dat 'n huisgesin wat onderling verdeeld is, kan nie bly staan nie. 'N koninkryk wat onderling verdeeld is, kan nie bly staan nie. En dit is baie belangrik. Jy kan nie die duiwel uit die duiwel kan nie die duiwel uitdryf nie. Verstaan jy? Dis hoekom dit belangrik is dat jy geestelik verstaan waaroor alles gaan. Jy moet deur God se oë na alles kyk, as hy dinge ook baie beter verstaan. Maar die woord sê op Matteus 6:14-15, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Jy moet God se skepperswerk vergewe, nie die duiwel nie. Jy moet God se skepperswerk vergewe. Jy moet verstaan dat die persoon wat jou aanval, nie God se skepperswerk is nie. Dis die duiwel wat daai persoon as veste gebruik om sy vuil werk te doen. Jy moet dit kan verstaan, geestelik en vleeslik, definitief verstaan. So ja, Rina, laat weet vir my of jy of jy dit nou beter verstaan. Hoor, dankie, bye bye. Rina, ja nee, ek wil vir jou geluk wens met 'n regtig fantastiese vraag. Want weet jy wat, dit is hoe 'n mens bou in mekaar se lewe. Dit is vir my verskriklik belangrik dat jy geestelik verstaan wat hier verduidelik is. Verstaan, jy moet dit verstaan, want dis hoekom die Bybel ook praat. Dis hoekom Jesus ons kom leer van mense wat in geestelike gevangenskap is. As jy in geestelike gevangenskap is, word jy geestelik blind en doof gemaak vir die egte suiwer woord van God. Dit is soos jy het jou hele lewe lank het jy pad gestap en ja, jy het moeilik ook gehad, maar jy het ook op 'n tye in jou lewe gekom wat jy die Here opgesoek het, in kerke betrokke geraak het, jy het net nooit daai ernstige deurbrake gekry nie. Vertaai, daai sensitiewe deurbrake nie. En dis hoekom jy sal wel, jy's in 'n leerskool nou, jy gaan dit ervaar en beleef in jou eie lewe, en op die einde van die dag gaan die egte suiwer woord eintlik aan jou geopenbaar word. Jy gaan dit persoonlik voel en dit is al wat saak maak op die einde van die dag, dat jy dit in jou eie lewe, dit is 'n getuienis wat niks en niemand van jou kan al wegvat nie. So ja, ek dink dis 'n uitstekende vraag wat jy vir my gevra het, en jy moet dit verstaan. Dit is die pad vorentoe. As jy dit nie verstaan nie, jy kan daai persoon op die einde van die dag nie vergewe nie. Dis 100% wat Satan wil hê. Verstaan jy, wat dan het hy 'n geestelike reg daar omdat jy nie kan vergewe nie, omdat jy die verkeerde vyand beklei. Verstaan jy, jy moet die baal beklei, nie die persoon nie. Verstaan jy, as ek dit so kan verduidelik, die vyand, hy is die myn, dit is die wortelprobleem in die hele situasie, in enige persoon wat jou leed aandoen. So ja, nee, ek sal definitief stil raak ook by die Heilige Gees. Jy moet vir my sê, as jy dit nou beter verstaan en jy het nou niks twyfel verder nie, dan moet jy my net laat weet, dat ek kan dan vir die Here vra, wat is die pad vorentoe van hier af? Hy ken jou gees in jou hart, hy weet of jy reg is. Ek wil nie, jy moet aanbeweeg, en jy tog twyfel op hierdie vraag binne jou hart. Jy moet dit 100% kan verstaan, dan moet jy weer daai antwoord van my gaan luister, tot jy dit 100% verstaan, en vir die Here vra, om jou te seën met wysheid en onderskeiding, om reg te verstaan wat die Here deur my spreek met sy Heilige Gees, dat jy dit sal verstaan, want jy gaan dit nog baie in jou lewe ook nodig hê, met die pad vorentoe. Dat weet vir my, Rina, hoor, dankie, bye-bye. Rina, ja, jy is 100% korrek. Jy sal sien, as jy nou in volle suiwerheid en heiligheid voor die Here staan, siel, gees, vlees, verstand en hart, dan moet jy besef en weet, en luister baie, baie mooi, jy gaan ook geleer word om jou wapenrusting aan te trek, want jou wapenrusting wat jy aantrek, beskerm jou siel en gees. Verstaan jy, onthou, jy word soos 'n soldaat vir die Here, as jy kyk in gees, dis hoekom as jy jou wapenrusting aantrek, trek jy mos jou helm van verlossing, bo, wat elke ding beskryf, nou trek jy hom aan, want wie is jou ware vyand? Satan en sy bose magte. So jy trek jou wapenrusting aan, en soos jy dit geestelik aantrek, so moet jy dit ook vleeslik kan uitleef, soos die gordel van die waarheid. Verstaan jy, dit help jy. Jy bid in die oggend en jy trek jou gordel van die waarheid aan, maar jy sê die hele dag en lees vertel nie. Verstaan jy, so die ene hand was die ander hand, jy moet geestelike vleeslik die wapenrusting kan uitleef, maar op die einde van die dag, jou wapenrusting beskerm jou siel en gees, en jy moet een ding moet ons mooi verstaan, en die Here hoor ook vandag wat ek vir jou sê,
Die woord sê in Johannes 3:27 dat niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. So baie belangrik, ons moet vir Satan absoluut geen eer en erkenning gee nie. Hy is 'n vyand wat klaar verslaan is aan die kruis. Aan die kruis het Jesus vir hom en sy hele bose koninkryk in die dood oorwin. En dis hoekom Jesus ook uitgeroep het dit is volbring. So die vyand is daar, maar ek gee hom absoluut geen eer en erkenning nie. Om die waar sê gee die Here vir ons die reg en die mag en die gesag om op slange en skorpioene te trap en om bose magte uit te dryf. Dis baie belangrik dat jy dit op jou hart sal dra. En baie belangrik, die woord sê geen wapen sal teen jou gesmee word en geen haar sal van jou kop afval sonder die wil van ons hemelse Vader nie. En dis hoekom aanvalle sal jy ervaar en beleef. Ek ook, jy het partykeer geestelike aanvalle, maar hoe leer die Here jou, hoe staan jy dit te? Volgens hoe Jesus dit gedoen het in Matteus 4 vers 1 tot 11. Baie belangrik, uit die woordheid. Verstaan jy, jy moet onthou as jy jou wapenrusting aantrek, nou staan jy, as jy na gees, in gees na jou kyk, nou staan jy daar met jou swaard en jou wapenrusting. Al wanneer jou swaard beweeg in die gees, is wanneer jy uit die Bybel uit praat, want die swaard is die woord van God in gees. En dis hoekom Jesus vir ons kom leer, hy het nie toe Satan hom op die proef kom stel het, verstaan jy, in Matteus 4 vers 1 tot 11, hy het nie met Satan 'n klomp storietjies gepraat en hom allerhande goed vertel nie, hy het gepraat uit die woord, hy die woord sê, jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien, die woord sê, jy mag die Here jou God op die proef stel nie, die woord sê, jy sal nie net van brood neem, maar van elke woord wat uit die mond van God kom, die woord sê, hy sal sy engele uitstuur om jou te beskerm, verstaan jy, Jesus het vir ons kom leer, hoe staan jy die duivel te, deur om uit die woord uit terug te antwoord, verstaan jy, dis hoekom het so belangrik is om jou Bybel te lees en skrifte te memoriseer, maar ook deur die stem van die Here in jou gees en jou hart, want as jy na die stem van God luister, sal die Here jou vermaan en waarsku teen mense wat op jou pad kom. Verstaan jy, jy kan die Here in jou gees, as jy met die Here praat, kan jy vir die Here vra, Here, hierdie persoon, Vader, is dit 'n persoon, het jy 'n doel en 'n rede, dat ons op mekaar se pad kom, ja of nee, of die Here sal jou vermaan in jou gees en jou hart sê, bly weg van hierdie persoon af, dit wolf en skaapklere. Verstaan jy, die Here sal jou lei in gees, as jy die stem van God in jou gees en jou hart hoor, en jy staan in suiwerheid en heiligheid, jy is onder God se sambreel van beskerming. Verstaan jy, God sal nie toelaat dat haar haar van jou kop afval, so die wil van ons hemelse Vader, maar ja, die Here het 'n sambreel van beskerming, en as jy as mens self daaronder uitbeweeg het in jou lewe, het jy self vir Satan die regte gegee om jou aan te kla en aan te val. Maar as jy suiwerheid en heiligheid voor die Here staan, is hy God en hy is in beheer van jou lewe en die woord sê tog in 2 Kronieke 32 vers 7 en 8 dat by ons is meer as by hulle, by hulle is menslike mag, by ons is geestelike mag. Dit is hoe die Here dit beskryf het in die Ou Testament, maar in die Nuwe Testament het dinge nou verander, want ja, die duiwel kan nog steeds deur vleeslik aanval, deur vleeslike mense wat goddeloos is, maar sy geestelike koninkryk is ook daar wat ons geestelik kan aanval. Dis hoekom jy sal altyd hoor ek sê Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval, maar nog steeds is God in beheer. Hy het altyd die laaste sê. En dis hoekom ek bid baie kere Eksodus 14 vers 13 en 14 ook oor my eie lewe, want daar staan geskrywe soos ons die vyand vandag sien, so sal ons hom nooit ooit weer sien nie, want die Here veg vir ons. En dis wat ek wil vandag vir jou wil sê, dat die skrif wat jy soek, wat ook sê dat daai wat jy gesê het deur goddelose mense om, jy kan nie, jy gaan hulle kry, hulle is hier tussen ons, sataniste en egbrekers en homoseksuele en die wat saam met diere seks het en valse gelowe, ons lewe in 'n wêreld waar al hierdie bose mense is. En dit wat die Here sê, jy kan gaan lees in 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 13, vir ons om weg te kom van daai tipe mense, sal die Here ons heeltemal uit die wêreld uit moet verwyder. Nou wat die Here daar sê, ons moenie saam met iemand wat homself 'n gelowige noem en dan in onseelikheid lewende bedrieër is en afgodsdienste, met so 'n persoon moet jy nie eers saam eet nie. Om die waarheid sê die Here, ons moet oor ons eie mense oordeel, verwyder die slegte mense
mense onder julle uit. En dis hoekom, weet jy wat, jou lewe, jou keuse, jou bestaan van hier af vorentoe gaan jy die Here deel maak van jou keuse en besluite oggend en aand in jou Bybelstudie en die Here sal die regte mense op jou pad stuur wat jou onderskraaf, wat saam met jou pad stap, maar jy sal hom ook deel maak. Hy sal jou vermaan en waarsku teen mense wat gevaarlik is. Ek bedoel wat Satan misbruik as vestings om sy vou werk te doen. Jy moet onthou soos ek ook, ek pleit die bloed van Jesus Christus oor my huis in geloof. Ek vra vir die engele van die Here om my perseel, my huis te beskerm. Ek vra vir engele binne kan die perseel. Ek pleit die bloed van Jesus oor my kinders. Ons trek die wapenrusting aan en alles. En in my huis is God baas. Hy is in beheer. Verstaan jy? En ek in my huis sal die Here dien. En die woord sê die Bybel, die Here sê in sy woord, dat oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n goddelose nie sy voete sit nie. Verstaan jy? Jy sal rustig slaap. Misdaad sal jou nie tref nie. So ja, wie ook al astrale projeksies, wat ook al Satan se planne hier buite is, hy kan nie sy voete my erf sit nie, of het geestelik is, en of het vleeslik is, hy sal nie sy voete my erf sit, sonder die wil van ons Hemelse Vader. My huis is God baas, hierdie grondgebied is opgeoffer aan die Here, my hoekpaal is gesalf, ek doen een keer een maand, doen ek my soutoorlog, en hierdie perseel, hierdie grondgebied is aan die Here opgeoffer, en ek dien een lewendige, almagtige God, en Jakobus 2:19 sê die woord, glooi julle daar is net een God, die bose magte gloot ook in hulle sidder van angst. Dis hoekom ek gee vir Satan geen eer en erken, ek het nik vir hom te sê nie, maar die Bybel gee ookie vir my die reg om hom uit te tarte, om te bespot of te vervloek of te beskinder nie. Verstaan jy, ek is nog steeds 'n direkte verteenwoordiger van Godse koninkryk, maar ja, as 'n direkte verteenwoordiger van Godse koninkryk, moet jy altyd die voorbeeld stel, los die oordeel, straf en vergelding natuurlik vir die Here en vir die Here alleen, vir hom, want hy is die almagtige God, en dit ook om beproewings en verdrukking sal daar wees, vertaai, partykeer sal daar uitdagings op jou lewe kom, maar dit gaan oor hoe jy dit as Christen kind van God hanteer, en dit ook om die kal word van die koning geskei deur die stem van God, om in die Here in jou gees en jou hart te praat, want hoe moet die Here jou opdrag gee, hoe wil jy om deel maak van jou gezondheid en jou finansies en jou kinders en die werk wat jy vir hom moet doen, as jy nie eers met hom in jou gees en jou hart kan praat, en dit is waar jou lewe een absolute groot draaipunt, een verskil gaan maak in jou lewe, as jy in suiwerheid en heiligheid staan voor die Here, is daar geen blokkasies, geen deure in die pad van jou en die Here. Nie, verstaan jy, God kan jou vorm en maak soos hy wil hê, of hy deur visioene, drome, deur sy stem, deur sy woord, deur die Bybel praat, of deur medebroers en susters in die een liggaam van Christus, jy sal leer om in jou gees en jou hart met God te praat, dis alles deel van hierdie stap 2 wat jy nou deurhardloop, daai voorbereiding wat jy moet weet, as jy klaar hierdie bevryding gedoen het, luister jy na die Here en na die Here alleen, jy leen jou ore vir niks en niemand hier buite uit nie, en jy moet kan besef en weet, Satan kan jou deur enige persoon aanval, deur jou kinders, deur jou ma, deur jou vriende, deur vriendinne, en dit waar jy op waaksaam moet wees, die Here leer vir jou om waaksaam te wees, te kyk vir hierdie type dinge, en in daai kanale in te bid, en hoe staan jy die duivel teë, deur uit die woord uit te bid en te praat, want hy daai gebed wat ek vir jou gegee het, met daai hele gebed is uit die Bybel uit, nee, daai gebed wat jy kan gebruik om jou saak voor die Here, daai gebed is verskriklik kragtig, want dit is alles uit die Bybel uit, en dit is hoe daai swaard swaai, as jy uit die Bybel uit hardop bid in daai skrifte in, dan swaai daai swaard en breek jy die aanslagte en die linies van Satan af, verstaan jy, dit is hoe jy oorwinning behaal, en dis hoekom, wat sê die Here, ons moet bid vir mekaar, Efesiërs 6 vers 18, bid jy vir jou medebroers en sister wat deel vorm van die een liggaam van Christus, en verder hanteer jy die woord van God, so die Bybel jou leer, oorwin die kwaad met die goeie, oorwin die kwaad met die liefde, vertel, jy moet nie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie, en ja, jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg, want nou begin jy nie melk drink in jou geloof, nou begin jy vleis eet in jou geloof, en jy weet en jy verstaan, die probleem is nie die skeppings werk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit daai persoon manifesteer, dit is die ware vyand, wat 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan die slegte vrugte dra, 'n slegte boom ook nie, goeie vrugte nie, en dit is wat die Here jou wil leer deur alles, verstaan jy, ek glo my hart, dat die Here jou ontvanklik maak, dat hy jou open, jou gedagtes, jou denke, dat jy met wysheid kyk, deur sy oë kyk, nie vleeslik nie, want as jy vleeslik kyk na so 'n situasie, gaan dit jou deur mekaar maak, maar as jy geestelik deur God se oë kyk jy na 'n persoon, en jy gaan
iets van alles daar binne kry. Verstaan, jy gaan of net Satan in 'n persoon kry met sy eie gees. Ja, jy gaan eers die persoon se identiteit kry in gees. En dan gaan jy sien of Satan daar is en of jy gaan sien of die Heilige Gees daar is of jy gaan sommer al drie binne daai persoon kry. En die belangrikste van alles, jy moet dit reg kan hanteer. Jy moet daai persoon reg kan, ek wil amper sê beklei. Verstaan jy, maar geestelik bid en die vyand sien vir wie en wat hy werklik is. As jy dit kan onderskei en dit verstaan, dan drink jy nie meer melk in jou geloof, dan eet jy vleis in jou geloof. En ek sê vanaf jy, onthou God het nog altyd die laaste sê, daar sal nie haar van jou kop afval, so die wil van ons hemelse Vader. Dis 'n belofte in ons God se woord. Psalms 91 kan jy gaan lees, wat die Here hard en duidelik praat. Hoe sal hy sy engele uitstuur om ons te beskerm? Gaan kyk Psalms 121, hy sal jou beskerm, hy sal jou lewe beskerm. Verstaan jy? En dis wat belangrik is, ons God bly in beheer. Hy die laaste sê, en dis hoekom die woord sê 1 Korintiërs 10:13, die Here sal nie toelaat dat jy buite jou vermoë jou kragte beproef word. Hy gee vir jou daai uitkoms. En daai uitkoms is Jesus Christus, die bloed, die kruis, die naam van Jesus, is teen Satan en sy hele bose koninkryk. En dis absoluut die waarheid. Weet jy wat nê? God het altyd 'n plan B. Maak nie saak wat die Satan na jou kant toe gooi nie. As jy na die stem van die Here luister, sal God vir jou die oorwinnings gee. En ja, jy het ervaring, jy het ondervinding, jy het 'n storie om te vertel. En weet jy wat die egte suiwer evangelie van God is eintlik besig om in jou lewe af te speel, en jy gaan 'n getuienis wees van dit wat jy ervaar en beleef in jou eie lewe. Ek bedoel, jy is gedoop, jy is groot gedoop, jy is deur die kerke. Dit wat jy nou ervaar en beleef, moet jy op jou hart dra, want dit is die egte suiwer woord van God. Mag die Here jou seën, mag die Here jou oprig, mag hy jou versterk, mag hy vir jou vrede gee, mag hy jou bewaar en beskerm, mag hy jou oprig en jou seën met wysheid, insig, kennis en krag om hierdie dinge te verstaan, sodat jy kan opstaan en die regte vyand sal, jy sal sien as jy in suiwerheid en heiligheid beweeg, is daar 'n lig wat uit jou lewe uitskyn en die duisternis kan die lig nooit uitdof nie. Verstaan jy? Dis hoekom as jy na die stem van die Here in jou gees en jou hart luister, jy trek jou wapenrusting aan, jy pleit die bloed, jy vra vir engele van die Here om jou, jy vra dat die Here Sagaria 2:5 dat hy self die muur van vuur om jou sal wees soos hy die muur van vuur om Jerusalem is. Jy's mos die hoofpriester van jou eie tabernakel, jou eie tempel. Jou liggaam is mos die tempel van God. So dis jou kies om die drie enige God te aanbid en dien in Jesus Christus se naam, te bid en vir die Here te sê, sien nie my hart, op die troon toe van my hart sit Jesus Christus aan wie u volle heerskappy gee op hemel en aarde. En dis my kies om te sê, Here, u is God en baas van my tabernakel en my tempel en ek vra dat u die muur van vuur om my sal wees, my sal bewaar, beskerm. Dat ek vir jou sê, daar sal nie haar van jou kop afval. So in die wil van ons hemelse Vader, jy kan God nie behaag sonder geloof nie. Jy moet glo in dit wat jy glo en jy sal sien, jy sal sien jou hele lewe sal draai. Jy sal wel sien, die duiwel kan absoluut niks aan jou doen nie. Ons is God se kinders en al hoe hy sy voete in jou lewe sit, is wanneer God toestaan en toelaat. Dis hoekom Johannes 3:27 ook sê, niemand sal iets op aarde kan sit, uit die hemel uit aan hom gegee is nie. So ja, ek hoop en vertrou, jy verstaan dit ook beter hierna. Hoor, laat weet vir my, hoor, dankie, bye bye. So ek wil net vir jou iets sê, dat jy weet, baie geestelike leiers is regtig, dit wat hulle doen, doen hulle op 'n manier wat hulle ook voel in hulle gees en hulle harte dat alles 100% is. Verstaan jy, jy sal 'n dominee of 'n pastoor kry wat sê, weet jy wat, in die Bybel is dit hard en duidelik dat volgens die woord van God 'n homoseksueel sal nie die hemel sien nie. Dit word hard en duidelik in die Ou en die Nuwe Testament hard en duidelik vir ons reguit gesê in die woord. Dis 'n gruwel in God se woord. Dis hoe die woord dit natuurlik aan ons beskryf. Maar as jy in hierdie diepere vlakke beweeg waar ons in beweeg, dan begin jy leer dat 'n persoon wat nooit die egte suiwer woord ontvang het nie, dit is nou iemand wat byvoorbeeld in sonde ingebore is, wat deur Satan misbruik word as vesting, wat bloedklein vloeke het. Verstaan jy dat daai tipe persoon, dit is common sense, terwyl daai persoon bevlek is met Satan se saad van duisternis in sy siel en gees en dat die duiwel klaar regte het oor daai persoon, hy's ingebore in sonde. Is dit common sense, terwyl daai boosheid deel van daai persoon se lewe is, dat hy sal probeer op water stap, maar hy sal dit nie kan nie, want die duiwel sal hom die hele tyd aftrek. En dis hoekom as jy kyk na dominees en pastore, ek het een ding in my lewe geleer van hulle, is om hulle te respekteer, juis omdat
baie van hulle welgesalfdes is van die Here. God het hulle opgeroep vir diens, maar die duiwel het hulle in hulle swakheid tot 'n val gebring, omdat hulle nie die kennis en die wysheid het nie. Baie van hulle het self nie eers bevrydings ontvang nie. En jy weet wat, ek het dit geleer in my lewe en dit het die Here vir my in 2018 geleer in April maand. Het die Here vir my gewys dat die oordeel, straf en vergelding kom my toe volgens Hebreërs 10 vers 30 en 31. Dis my reg om te straf en te vergeld. Verstaan jy? En die Here sal oordeel en dit is wat ek vir jou wil verduidelik. Nou, baie belangrik, ja, jy kan sien as 'n persoon met wysheid praat en as 'n persoon nie met wysheid praat nie, maar die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe. Ja, ek kan 'n persoon wat op my pad kom, kan ek sê, ja, weet jy wat, volgens die riglyne van die woord is jy 100% reg. 'n moslim sal nie in die hemel kom nie as hy nie bekeer en sy lewe vir die Here gee nie. Hy kan wit, bruin of swart wees, hy kan in Israel bly, hy kan in Egipte bly, hy kan in Amerika bly, hy kan bly waar hy wil, hy kan wit, pink, pers of swart wees, hy kan 'n Afrikaner wees, hy kan 'n moslim wees, hy kan 'n Engelse, hy kan 'n Duitse wees, dit pla my nie. Enige persoon kan tot bekering kom as hy Jesus Christus aanneem, want Jesus is die enigste weg, waarheid en lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Maar om direk vir mense te sê, sien jy daai moslim? Ja, hulle sal nie in die hemel kom nie. Of jy sê, sien jy daai swart mense, hy sal in sy lewe nooit in die hemel kom nie. Dit is absoluut verkeerd, want dan oordeel jy, verstaan jy? Nou, baie belangrik, as jy nie daai diepere geestelike kennis en wysheid het te verstaan hoe werk die geestelike wêreld en deur God se Heilige Gees gelei word, dan gaan jy baie sukkel en jy gaan dit nie verstaan nie en jy gaan baie mense eintlik verder verstoot van die Here af as wat jy hulle nader trek. Definitief. Ek het in my lewe geleer hoe belangrik bevryding is en sonde bly, dat jy in suiwerheid, siel, gees en vlees, dat jy die stem van die Here hoor. Dis iets wat verskriklik belangrik is met die pad vorentoe om in suiwerheid en heiligheid. Ons almal word in sondes ingebore, omdat dinge nie altyd 100% reg gedoen word in die kerke nie. Dis hoekom ons sit en dis hoekom, ag man, as jy na die grootte prentjie kyk hoe lyk ons land hier by, kyk al die moorde, kyk al die verkrachting, kyk al die egskeiding, kyk al die aborsies, kyk al die wetteloosheid, kyk die disrespek vir gesag en vir skoolonderwysers en vir polisie, vir wet en orde, kyk die disrespek vir ons regering. Vertel jy of jy vir hulle gestem het of nie. Die Bybel sê vir jou in Romeine 13 vers 1 en 2 en vers 7, om respectvol te wees teenoor die regering. Ons mag die gesag wat bo ons gestel is nie met minagting behandel nie. En tog is hier mense onder wit, bruin en swart wat bo hulle koppe gaan, wat hulle eerder sal slegs verneder en vervloek in plaas van om vir hulle te bid en vir die Here te pleit vir genade, vir die Here se bonatuurlike ingryping in hulle lewe. Want God kan enige persoon, net soos Paulus in die boek Handelinge, binne sekondes verander tot voordeel van sy koning kryk. En dit wat ek wil vir jou sê, ek is baie verskriklik versigtig as dit kom by geestelike leiers. Ek doen nie pastoor, leraar, priester, profeet, jy sal my nie hoor dat ek my mond uitspoel oor een van hulle behalwe as God my opdrag gee nie, maar ek sal van my kant af die woord spreek soos dit op my hart lê of hulle hou daarvan of nie. Verstaan jy dat as die Here vir my sê, nou stuur jy dit of jy plaas dit of jy dan plaas ek en as die skoen jou pas, trek hom aan. Dit is hoe ek het sien en op einde van die dag, die waarheid sal altyd geopenbaar word, dit sal altyd seefuur, daar roep die klippe dit uit, en dit is ook om ek is verskriklik sensitief, en baie versigtig, want dit is ook 'n sonde wat tot die dood lei, Deuteronomium 17 vers 12, as jy 'n gesalfde kind van God, met disrespek of minagting behandel, 2 of 3 getuie stawe bevestig dit, en dit wat ek vandag vir jou wil sê, dat jy kry baie dominees en pastore, wat wel deur die Here uitverkies is en geroep is, en hulle is daar, omdat die Here hulle daar geplaas het, maar deur afvalligheid en deur 'n gebrek aan kennis en onkunde het die duiwel hulle tot 'n val gebring en dan gaan hy kapitaliseer en hy gaan eintlik meer skade maak as wat hy dinge beter maak. Hy gaan mense eerder verder van die Here af verstoot as wat hy hulle nader trek en dis hoekom die stem van die Heilige Gees het 'n absolute groot impak, veral in hierdie werk wat 'n mens doen. En dis hoekom as jy kyk byvoorbeeld, kom ons maak net een voorbeeld, ons kyk na die NG Kerk. Daai kerk is verdeeld, wat hulle in wysbeen staan en verskillende, ek wil amper sê wat hulle, daar's verdeeldheid in die NG Kerk. Verstaan jy, as jy kyk na die een lot, die een kant sê hulle, weet jy wat, die Bybel sê homoseksualiteit is 'n sonde en klaar, ons we don't bend the rule, we don't compromise the rule, ons staan hiervoor, okay? Dan die ander kant
Die ander kant, die ander gedeelte sê weer, ja, luister hierso, ons is onder die genade, ons is onder die liefde, niemand van ons kan 'n klip op telle gooi, wat ons allemaal het swakhede en foute, en dis nou echt pleeg en voorhuwelikse seks, en verstaan jy, afgodsdienst, en ag wat, verstaan jy, verkrachting, moorde, verstaan jy, en dit kan nou verstaan, want dit het ook meriete in die saak, maar die woord sê nog steeds bekeer, erken, belyn, distansieer van alle sondes in jou lewe, en bewys jou bekeering met dade wat by jou bekeering pas. So dit is in hulle oë die reg en die verkeerd van die evangelie van God, waar dit eintlik, dit wat eintlik reg is, is eintlik 'n halwe waarheid, wat in hulle oë die waarheid is, is 'n halwe waarheid, want waar kom geestelike bevryding in, waar kom wedergebore en heiligmaking in, verstaan jy, sondebeleis en bevryding is 'n kritieke, dit is seker die mees belangrikste aspek van ons geloof, en dit vind teen ons kerke plaas, dit is 'n kritieke fout aan die kant van ons kerke, en baie min kerke doen dit, en dis hoekom, dis waar oor die evangelie gaan, dit is waar oor alles gaan, God en Satan, lig en duisternis, leer en waarheid, reg en verkeerd, verstaan jy, olie en water kan nie meng nie, klei en yster kan nie meng nie, en so kan, sê die woord, ons moet nie met die ongelowige aan dieselfde juk trek nie, en dis hoekom, dis waar die geestelike apartheid inkom, Jesus en Satan lê nie op een bed en slaap nie, by God is jy reg of verkeerd, jy kan nie in die middel rond onthang nie, en dis ook om enige persoon, enige mens wat geskaap is hier buiten, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, of hy Afrikaans, Engels, Soto, Zulu praat, of hy in Egypte werk, en of hy in Egypte bly, of hy in Iran bly, of hy in flippin Amerika bly, in Engeland, of hy ag man, Oranje bly, waar ook al, Oranje, waar die persoon ook al bly, as hy een mens is wat siel, gees, vlees, verstand en hart het, soos ons, verstaan jy, het kan die Here sy hart aanraak, en die Here, dit gaan oor wat in die siel en gees aangaan, en dit is wat belangrik is, dis ook om, ek het dit geleer in my lewe, die Here het my kom leer, that don't judge a book by its cover, en practice what you preach, verstaan jy, los die oordeelstraf en vergelding vir die Here, nie vir jouself of vir ander mense nie, ek hou my mond van enige dominee, pastoor, leraar, priester, profeet af, as jy by my aankom, gaan ek jou die echte suiwer woord en evangelie uit die Bybel uitgee, en jy kan self 1+1 by mekaar gaan sit en kyk of het by 2 uitkom, as jy in hulle kerke instap, op die einde van die dag, dit is die lekkerste van die manier in die evangelie wat ons verkondig, want op die einde van die dag, jy het al deur die skool gegaan, verskillende kerke, jy is al groot gedoop en al die dinge, nee, jy gaan nou dinge anders te ervare beleef, sonder dat ek 'n vinger op jou kop sit, verstaan jy, jy gaan nou die echte suiwer evangelie gaan jy ervaar en beleef, dit is wat jy nou gaan deurmaak, en jy gaan 'n lopende getuie wees, van weet jy wat, ek het die dinge so gekyk, ek het gedink, dit is die regte way om te gaan, ek was nooit verlos en vry nie, nou het ons die dinge so gedoen, in geloof het ek uit die boot uit geklim, ek het sonnebly doen, ek het bevry doen, ek het my hart oopgemaak, en die Heilige Gees het my in die privaatheid van my eie kamer aangeraak, sonder dat iemand sy hande op my geleed, wat op die einde van die dag is dit die Coert Jordaan wat jou vry maak, dit is die Heilige Gees wat jou verlosse vry maak, so ja, dit is die lekkerste, ek hoef nie veel te sê nie, die woord sê, ek moet nie die Here jou God op die proef stel nie, ek hoef dit nie te doen nie, ek klim het uit geloof uit die boot uit, en ek sê vir jou, weet jy wat, hierdie is die waarheid, hierdie is die weg, hierdie is die lig wat die Here vir ons uitwis, hierdie is die pad wat die Here vir jou uitwis, loop met hierdie pad, God sal die res doen, klim saam uit die boot uit, in geloof, die Here sal die res doen, en dis hoe kom, weet jy wat, op die einde van die dag het jy een story om te vertel, en niemand kan het van jou wegneem, en dis hoe kom, ek altyd sê, as almal hierdie route moet volg, wat ons sonnebeleis doen, en bevryding kry, en almal siel, gees en vlees gereinig en gesuiwer word, breek daar herlewing binne Suid-Afrika uit, verstaan jy, maar dan geld dit vir alle kerke, verstaan jy, ons moet kan begin leer om stil te bly, en ook ons hande op te steek en te sê, weet jy wat, ons kan ook foute maak, miskien, dink ek is reg, maar kom ons sê vandag, ek is miskien verkeerd, is ek bereid om te luister, is ek bereid om te sê, weet jy wat, ek glo nie aan bevryding nie, ek glo nie aan sonneblyheid nie, wat het ek dan om te verloor, dat jy niks om te verloor nie, dan kan jy dit mos in elk geval doen, daar deur werk, en as die Here jou nie aanraak, en jy het niks ervare beleef, jy kan jy omdraai, en jy kan glo in wat jy glo, maar ek sê vir jou, so waar al God in die hemel is, dis die Heilige Gees wat jou gaan aanraak, dis, dit is,
Dis common sense, terwyl jy boosheid in jou hart is, terwyl jy met boosheid gebore is, sal jy nooit 100% in suiwerheid en heiligheid voor die Here staan nie. En ek kan vandag vir jou sê, daar's Jesus Christus, die Seun van die Allerheilige God, hy dan vir ons kom leer om demone uit mense uit te dryf. Daar's die besetene van Gadara. Ek bedoel, dit is seker een van die grootste voorbeelde in die Bybel, wat Jesus Christus die boosheid uit hom uit gedryf het, en toe is daai persoon normaal soos ek en jy normaal is. Hoekom? Want Jesus Christus het hom aangeraak, hy demone het hom uitgedryf, Jesus het hom vergewe vir sy sonde, want Jesus het onbeperkte gawes van die Gees ontvang, so Jesus kon sonde vergewe, Jesus kon bevryding doen, en hy kon besluit het wie gaan hemel toe en wie nie. En dit is ook om, weet jy wat, die Bybel is verskriklik diep, en jy gaan baie goedjies leer, verstaan, jy kan universiteit toe gaan, jy kan vir 20 jaar daar gaan leer, daar is sekere goed wat jy nooit op universiteit sal leer nie, en dit is wat die Heilige Gees vir jou leer, wat jy ontvang deur die Heilige Gees, en die Heilige Gees ken die diepste, donkerste geheim van elke persoon se hart hier buite. Op die einde van die dag, jy kan vir jouself lieg, vir ander mense lieg, jy kan vir my lieg, jy sal in jou hele lewe nooit vir die Heilige Gees lieg nie. En dit is waar, dit is ons voordeel. Vertaai, ek hoef nie gekwalifiseerd te wees om die werk van die Here te doen nie, want ek luister net na die stem van die Here. Die Here gee vir my oorwinning. Hy laat my triomfeer bo my vyande. En hy gee altyd vir my die oorwinning bo die vyand. En dit is wat jy noem hemelse wysheid. En dis hoekom jy sal altyd hoor om Engel Baggen sê ook dat op die einde van die dag die Heilige Gees is soos 'n broer, vertaai, hy sticks closer than a brother, vertaai, die Heilige Gees lei jou in waarheid, hy is daar vir jou, hy ondersteun jou, hy bemoedig jou, hy gee vir jou die raad van wysheid om bo die vyand te triomfeer, en dit is die lekkerste van alles. So ja, my raad het vandag aan jou, jy kan daai mense wat jou leed aangedoen het, kan jy voor die Here sit, jy kan hulle vergewe, spreek hulle vry, en los die oordeel, straf en vergelding vir die Here. Op die einde van die dag sal hy wel optree, oordeel, straf en vergeld. Op die einde van die dag gebruik die Here partykeer ongeleerde mense, verstaan jy, soos ek kan, die Here kan my na enige dominee of pastoor toe stuur, waar hy ook al is, of dit in Suid-Afrika is, en of dit oor see is, die Here kan op die einde van die dag, kan die Here vir ons, vertaai, hy kan my na sulke mense toe stuur, na geleerde mense toe, en as hulle nie wil hoor nie, en hulle wil dit nie aanvaar nie, of hulle stem nie saam, is hulle welkom, vertaai, we agree to disagree, hulle beweeg en hulle gaan aan, waar die regte ding is op die einde van die dag, om jou mond te hou, stil te bly, en toe te laat, dat die Heilige Gees die praatwerk doen, vertaai, as jy dan die stem van die Here hoor, en ek hoor die stem van die Here, moet die Here dit met ons staaf en bevestig, en as jy jou kamer ingaan, en jy raak stil en jy sê nee, die Heilige Gees sê vir my, dit wat jy praat is 'n leuen, en ek gaan in my kamer en die Here sê nee, dit wat ek sê is absoluut die waarheid, dat beteken dit een van twee dinge, of jy kan nie die stem van die Here hoor nie, of ek en jy dien nie dieselfde God nie, so maklik soos dit, en net die waarheid, net tyd sal leer, want as jy iets openbaar word, hy van die duisternis tot die lig gebring, so ja, dit is baie interessant, goeie vraag wat jy vra, en so deel ons die wysheid met almal wat dieselfde vraag in hulle hart het, wat ook struwel, wat 'n sielestryd het met dieselfde tipe vraag, maar dankie, ek hoop, ek vertrou ook dat ek jou geantwoord het op jou vraag en dit wat in jou gees en jou hart omgaan, ons gesels gou weer, hoor, shalom, vrede daarso, ons praat weer, bye.